Is hier net een droom wat ek moet van. Daar's iets wat my binneste aanraak. Als de zon in die nacht gaan leen, ek huil oor jou als ek denk aan wat jy sê. Is al my droomende woorde wat waai oor wat ons kon wees. Ek huil als ek denk dat ek jou vanavond verloor, en die tranen loop. Was vanavond ons laatste zoen. Ek voel hoe my hart uit mekaar val. Daar's niks wat ek aan hierdie pijn kan doen. Hoe kan ek die seer in my uithaal? Moet ek wacht? Of wacht ek elke oomblik om? Daar's een deel van my. Jou is die zon in die nacht gaan leen. Ek huil oor jou as ek denk aan wat jy sê. Is al my droomende woorde wat waai oor wat. Ja, ons het geluister na Ainsel de Langes ek huil oor jou. En net voor dit het ons geluister na Vat My Terug. Op die lijn het ons niemand anders nie as die dame self. Goeiemôre Ainsel, hoe gaan het met jou? Goeiemôre, baie baie goed, dankie met julle. Dit gaan baie goed. Ek hoop jy dis te koud daar in Suid-Afrika nie? Nee, dis daarom nie so koud nie, maar ons is geharde kinders hier, so ons ken ons normaal van hierdie weer. Prachtig. Ainsel, dank dat jy tyd afgestaan het om met ons te gesels vanoggend. Vertel vir ons in 'n netedop, wie is Ainsel de Lange? Waar kom sy vandaan? Wel, eerste van my ma, van my pa. Maar, ja. Ek is eintlik 'n gebore plaas, maar hy sê hy van Groot Mariko af. My pa het daar op plaas en ek het my kinderjare daar deurgespandeer en ja, en nou, ek bly tans in die stad, so ek is een gebore plaasmens, het nou in die stad woon. Ek dink ek is, seker is dit Afrika's grootste Dolly Parton fan, as klein dochterkie, waar ek nooit soos Barbie gelyk het nie. Ek wou soos Dolly gelyk het, en het ek altyd my ouwe so goed keer in gekeer nie, want sy het ons wel alles wat groot is. Maar, ek dink, wie ek is as persoon, ek is baie lief, groot liefhebber van country muziek. Ek is een geharde plaasmeisie en natuurlijk met baie groot drome. En ek denk dat as jy my ontmoet, as jy by my een van my shows is, dan sal jy weet, ek is wie ek is, wie ek nou is en wie ek by die huis is, is precies dieselfde ding. Yes man, ek het vir jou gesien optree, 2018, net voor ons uitgevlieg het Israel, toe het ek vir jou gesien, was een country show by Dozies, as ek het nie mis het nie. En ek moet sê, jy het een verhoog persoonlikheid, struikel ek nou oor my woorde, wat skrik van niks nie, ne? Ach, baie dankie, maar dit is my persoonlikheid oor die algemeen hoor. Ek is geboor met baie. Prachtige mens, op baie stadium het jy nie gelijk soos Dolly Parton nie. Maar ek moet sê, die Engelse woord is liking, jou liking in Dolly Parton is een baie goeie kese, want ek is ook mal oor aan muziek. Ja, nee, ek is eigenlijk baie lief Dolly Parton's muziek, en kyk, ek wil graag soos sy like, maar ek sal nooit soos sy like nie. Ja, sy nee, is te mooi. Ek dink haar voete is bietjie klein. Ja. Jy het op een stadium, weet jy wat, ek het bietjie geopswat oor jou, en jy was op een stadium ook in die Midde-Ooste gewees.
ja, ek het vir 8 maande in Qatar gesing, en ek het vir 3 maande in Londen ook gesing. Ja, vertel ons bykie van die experience, ek weet ons nou een bykie lang terug, maar wat het jy in Qatar gaan doen? Nou, jong, die Ritz-Carlton Hotel het my geboek om by hulle Yacht Club te sing, met een 9-stuk live band, en kyk, dit was een van die grootste ervarings die ek in my leven gehad het, want ek kom van Suid-Afrika af, ons is my hier gewoond, en jy speel maar op tracks, en so aan, en daar toe ek in daar die land kom, toe moes ek met een levendige band speel, soos een live band, en ek moet al die nieuwe goeders leer, en daar het ek sommer besluit, ek gaan sommer self begin instrumenten speel, en ek het op daardie stadium, my stem het nooit so heel verrasbaar geklink nie, maar ek het daar gesing vir 7 aande week, of 6 aande week, en toe ek op een stadium nodules op my stembande gekry, maar ek kon nie ophou sing nie, want ek is onder contract, en daar is niemand anders wat my plek kan vat nie, en so toe moes ek nog steeds aanhou sing, en op die einde van die dag, toe was ek een oornees en keelspecialist gewees daar, en dit is wat veroorzaak het, dat ek hierdie alwe husky stem het. En ek het besluit om toe nou nie jou operasie te doen nie, want het is nie gevaarlik op die stadium gewees, of op hierdie stadium nie. So, dit is nou, hulle sê, dit is nou maar soos klein eelkies in my keel, maar op my stembanne, en dit is waar my klank vandaan kom. Ja, wat nie noodwendig een goeie ding is nie, maar ook nie een slechte ding nie, want in plek van Dolly Parton klink jy nou baie vir my na iemand soos Bonnie Tyler, jy weet? Ja, jy sê nie, ek wou eindelijk weggekom het van, allemaal het altijd gesê, ek klink baie soos Janita of Andret, en ek wou graag my eie identiteit uitgehaad het, en so toe ek die nodules gekry het, kijk, dit is nie gevaarlik nie, dit is ook nie een goeie ding gewees, maar op die einde van die dag, soos met Bonnie Tyler ook, sy het ook nooit so geklink nie, dit was ook maar van Odiles, en sy het ook nooit dit laat afval, dit laat uitsnij of iets, en dit is gevaarlik om so operasie te doen. Dit is so. En, ja. Nou, ja, so toe krijg ek nou maar, ek is nou maar die Afrikaanse Bonnie Tyler, dit nou, het is nog steeds bykie toene van Janita en André, ek is nou nog steeds met my ek. Nee, ek gaan vir jou sê, dis spyk om jou eie identiteit te hê, en ek waardeer dit van Suid-Afrikaanse kunstenaars, weet jy, daar is soveel mense wat, as hulle liedjie sing, en is 'n cover byvoorbeeld, kom ons praat nou van Black Coffee byvoorbeeld, jy sing het op jou eie manier, met jou eie stem, en soos wat het vir jou pas. Ander kunstenaars probeer Dolly Parton Black Coffee sing op soos die oorspronklike kunstenaar wat nie altyd vir my goed op die oor klink nie. Kyk, oorspronklike muziek is pyk, en as jy 'n cover op jou eie manier doen, dan kan het nog beter wees, nie? Ja, nee, ek stem saam. Ek het baie lang terug het ek geleer, iemand het vir my gesê, toe hulle vir my gesê het, ek klink baie soos Janita, toe sê hulle vir my, jy weet, as ek Janita se CD langs jou nou sien, wie gaan ek eerder, een wat soos sy klink, of een wat wie sy is, en ek het sê, ek wil nie help vir my stem nie, maar ek het soos gewens, ek het myself begin leer om ander tone in te oefen, en goed soos dit, en dit maak vir 100% sin, ek gaan eerder as Dolly Parton CD daar is, en iemand het een CD gedoen wat klink soos Dolly Parton, ga hierdie Dolly sing koop. Ek stem 100% saam met jou. Sê vir my, jy het nou gepraat van muziekinstrumente wat jy leer speel, wat het jy leer speel? Ek het in gitaar het ek die gitaar opgetel, en ek het myself geleer, en saam met die bandmembers het hulle my nou een paar note vir my geleer, en so strumming technieks en goed, so ek het myself totaal en al geleer om gitaar te speel, en ek speel op gehoor, ek speel ook banjo, nou en dan, en dan speel ek kiekdram. So lees jy nie muziek nie? Nee, ek kan glad nie muziek lees nie, as jy vir my blad muziek geer, dan gaan ek glad nie dit kan lees nie. Dis goed. Gaan dit nie kan speel nie. Ek luister dit. Maar ek sê altijd vir mense, if you can help it, I can play it. Definitief. Jou liedjies wat jy uitgebring het, jy het een album uitgebring, Vat My Terug, en hierdie album
het uitgekom in, was dit 2018 of 2017 geweest? Nee, dit was 2018. 2018. En hy het baie goed gedoen vir jou, nee. Wie het die liedjies op die album geskryf? Wel, ek was 'n skrywer gewees, Rudy Klaase was 'n skrywer, en dan is al paar covers natuurlik op, en dan het Monty Jackson ook 'n liedjie geskryf op die album. Ja, daai Rudy Klaase, ek dink hy het Ek Huil Oor Jou onder andere geskryf, nee. Ja, ja. Dis 'n mooi liedjie daai, hoor. Ja, kijk, hy liekie het baie groot betekenis my, en hy het baie goed vir my gedoen, hy was genomineer as liekie van die jaar 2018, so dit was baie groot, suksesvolle begin in my loopbaan vir my gewees. Ek sal ek sê met... Yes, sorry. Sal ek sê met, ek het uiteindelik op daai stadium met 'n contract gehad, so, of contract geteken op daai stadium, en dit is... die heel eerste album wat by ek in maatskapie was, en het baie goed gedoen. Ek hammer nie altyd daar op die ek dink jy sal seker die laaste kunstenaar wees met wie ek daar oor praat. COVID het ons seer gemaak in 2020, begin van 2020, en ek neem aan dit het jou ook geaffekteer. Wat het jy in daardie tydperk gedoen? Ja, daai stadium het ons gedink, dit gaan net 3 weke wees, so ons is plaas toe gewees in Groot Mariko. En ek het tot my kitaar by die huis gelos, wat nie 'n slim idee was nie, want toe draai 3 weke in 3 maande, en kyk, is 'n wildsplaas, so, en daar was tot niks aangegaan, nie. Die paaie was stil, en al goed, en op die stadium het ek begin depressief raak, en die boere om ons het vir my gereel vir kitaar, en ek het maar 'n kitaar gekry daar, en ek het gesing, en elke keer as ek op die stoep gesit het, daar een massieve kudu aangekom en kom luister na my musiek. En dit het my eintlik half deurgedraai dit uit. So ek het nie 'n show gedoen vir mense nie, maar ek het daarom iemand gehad wat vir my of iets gehad wat vir my luister. En dit was baie spesiaal geweest, maar ek dink COVID het my baie kans gegee om met my familie weer half jy weet soos 'n kind weer in die huis te wees. Ons met hierdie bedryf sien ek nie altyd my familie baie nie, en daai stadium, dit was die lekkerste tyd gewees wat ek saam met my familie kon deurbring, maar ook dit was nie ons is allemaal maar baie bang gewees, en dit was nie lekker om nie te sing nie, maar ek dink ons het toch spesiale oomblikke ook gehad in ons gesin. Dit is 'n goeie ding, want ek meen familie is baie belangrik, en dit is seker die positief van COVID. Dit het families by mekaar gebring, en in ander gevalle weer uit mekaar gedryf, want mense, gesinne ken mekaar nie altyd nie, jy is werk toe, jy is huis toe, die kinders is skole toe, jy leef by mekaar verby, en toe kom COVID, en eindelijk leer jy mekaar beter ken, en soos jy sê, jy is weer soos 'n kind in die huis, en dis 'n baie positiewe ding, want nou weet hy om jou ouers meer te waardeer, nie? Ja, ons het ons al besig gehou, ons het tot kos maak kompetisies gehou, en ons het kaarte gespeel, en goed wat mense sou gedoen het, ons is op vakansie was, saam met jou gesin, of weet as kind, en ek dink die lewe het so besig geraak, dat mense rarig nie meer so baie tyd saam mekaar kan spandeer nie, en COVID was vieslik gewees, en het baie mense gevat by ons, maar dit het ook ons aarde gesond gemaak, en baie gesinne. Ek stem saam met jou, waarmee hou Angel haarself besig dees daar? Ek sing nog steeds al die pad, ek sing nog al die pad, en besig om te skryf, die mikpunt is om die einde van die jaar te nuwe goeders te release, maar ons sal maar eers sien hoe dinge loop. Ek beplan nie regtig vooruit nie, ons kyk maar, dit is die beplanning, en dan, sodra ons reg is, dan release ons. Ja, voor ons weg is in Suid-Afrika, was daar nog CD-winkels soos Musica en daai plekke, en jy kon jou harde kopie series nog daar koop, jy kon het by die shows koop van die kunstenaars en so aan, en hulle kon het vir jou teken. Toe raak dinge stil, CD-winkels maak toe, en mense kry net nie weer series in die hande nie.
hoe gaan jy in die toekoms hierdie situasie hanteer? Hoe gaan jy jou albums uitreik of gaan jy enkelsnitte uitreik? Kijk, ek denk dit sal maar wees met enkelsnitte en dan sal ons kyk om 'n album te produseer as dit op aanvraag is. Maar kyk, huidiglik is dit al reeds my, ek voel baie simpel as iemand vir my vraag, het jy enige albums en dan sê ek soos, ek kan nie vir jou albums gee nie, maar dit is alles online. Want daar is geen meer plekke wat series print hier in Suid-Afrika nie. So, dit is baie moeilik, so alles is maar digitaal en is mense wil toch nog steeds al harde kopie hee, want is mense hou van hom in die norm vaste klou, die, hoe kan ek sê, die iets aan hulle gewoond is, hulle hou nog van hom na iets nie toe gaan nie. Ek meen daai tyd toe ons van types af gegaan het CDs toe, waar mense nog steeds types gehad het in plaas van CDs, en nou is het van CDs af digitaal toe, en mense vind het nogal moeilik om aan te pas, ek self, maar ja, dis moeilik op hierdie stadium om by een show aan te kom en jy het nie series nie. Mense kom, hulle staan in rij om te vraag vir series en dan het ek nie. So dis baie moeilik. Maar ek denk ons is eintlik al forceer om nou digitaal te aanvaar en want daar kom nie eens meer karre uit met CD players nie. So ons het rarig nou net, ons kan vir mense links gee en ons kan vir hulle, jy draai barcodes wat hulle kan scan. Ek weet, dis nou een nieuwe ding. So, dis al wat ons nou maar kan doen. Ja, toe ons in Israel aankom en ek kry my karretjie hierdie kant en ek klim, en dis die eerste ding wat ek soek was die CD-speler, want ek het 'n klomp CD saamgebring van Suid-Afrika af en wrachtig, soos jy sê, nee, die voertuig het toe al nie meer met dit uitgekom nie, en dit was vir my moeilik, ja. Hoor. Ja, nee, dit is, ek sê vir jou. Ja, ek het nou deesda aandele in iTunes, ek maak hulle skatryk, maar ek gee nie om nie, want ek is baie lief vir my muziek. Sê vir my gegou, Angel, as jy kon kies, as jy oor kon kies, sou jy weer gesing het, of nog steeds gesing het, of sou jy iets anders wou doen? Ek sou nog steeds gesing het, ek denk alles weer met die rede. Kijk, as 'n kind waar ek baie graag 'n pastry chef geword het, ek het 'n baie groot fascinasie gehad daarmee met hoe mense die koeke, die extravagant koeke en goeders bak, so ek wou dit baie graag gedoen het as kind. En ek is daarom bevoorreg, as iemand vir jaar of vir jaar in ons familie, dan bak ek die koek. So ek krijg nog steeds die kans om het te doen. Maar ek denk ek sal die singer of enig iets anders zijn. En as jy dit doen, dan gaan ek jy na een dokter toestuur, want ja, dan het jy medische hulp nodig, want sing is kos vir die siel, hoor. Dit is definitief. Nee, ek sê, even met die kuive ding, toe ek nie kon sing nie, kon ek gevoel het dat daar is iets wat binnen in my kort, daar is een leemte, en toe ek uiteindelik weer kon sing, toe kan ek weer half asemhaal, jy weet, mens voel half gedruk as jy nie kan sing nie, en mense moet uiting, dit is hoe ons uiting ging aan ons gevoelings en aan ons emoties, en ek sê, ek kan rarig nie een week gaan sorg om te sing nie. Dit is nog... Ek nie huis aan met my nie. Dolly Parton het jy gesê, is nou een van jou helde, of jou sangers na wie jy opkyk, is dit meer die oudtijdse of die ou country muziek waarna jy neig, of sing jy baie meer van die nieuwe country ook? Ek is een baie groot liefhebber van ou country muziek. Ek luister nie net na Dolly Parton, ek luister na Webb Pearce, dit is in die 60's, so ek luister op Patsy Cline en Jim Reeves, en ek hou baie, baie van ou country muziek. Ek is nie baie groot aanhanger van die nieuwe country nie, maar daar is sekere nuwe country muziek wat van ek hou. Soos ek sal bijvoorbeeld nou nie vir Taylor Swift onder country plaas nie, dis maar meer pop. Natuurlijk. Maar sy het natuurlijk begin met country muziek. So, ja, ek hou van die ou country muziek, want hy vertel altyd een story. As jy hom achter uit luister, dan kry die ou sy karavaan, sy huis en sy hond terug. En dis altyd een story. Waar jy dit nie rarig kry in nieuwe country muziek nie. En is altyd hierdie sad stories nie. Ek luister na George Jones en weet jy wat nie, as jy baie depressief is en jy luister daarna, gaan dit nie goed afgaan nie. Maar dis spyk muziek, ek is baie mal daar oor.
Ja, en kijk, George Jones, he stopped loving her today. Kijk, ek het al gehuil op haar liedjie, joh. Definitief, dit is maar soos wat ek sê, as jy bietjie af, maar dan moet jy wegbly van hoë goed af, soos kraanse in daai plekke. Op een meer ligter noot, waar kan mense jou in die hande kry, indien hulle jou wil bespreek? Ek is oralste op sosiale media, alhoewel ek nie weet om alles te gebruik nie. Ek kyk, ek het nou al seker 6 jaar Twitter, en ek het nog nooit in my lewe dit gebruik nie. Maar ek is actief op Facebook, ek is op TikTok, en wat nou niet is. En ek is op Instagram, en natuurlijk als al my besprekings inlichting op my Facebookblad, dat ek aan vir Suzette kontak, van dus Ridicules is 'n vrou, sy hanteer al my besprekings. En haar nommer is op my Facebookblad, op my Instagram, ek denk nog nie, hy is op TikTok nie. En jou, dis nou jou besprekings, en jou CD's is online te koop, of jou liedjies wat op jou album is, nie? Ja, dis alles op Apple Music, op Deezer, op Jukes, op Spotify, op iTunes, op Apple Music, en op YouTube. Prachtig. Ek kyk al uit vir jou volgende enkelsnit wat uitkom, want ek gaan baie beslis speel hier op Kokomo Radio. Ek dink die mense raak nou al moeg vir my, want ek speel Angel met lange se muziek deur. Maar ek... Ach, baie dankie. Weet jy, ek glo daaraan om ons Afrikaanse en Suid-Afrikaanse sangers te bevorder en bekend te stel, want op deesdaagse radiostasies hoor jy dit net nie meer nie, vir al Afrikaanse muziek, nie? Ja, nie, ek stem 100% saam met jou. En mense reg oor die wereld wil graag julle muziek luister. Ek meen, hier in Israel het ons 35.000 Suid-Afrikaners, en dan praat ek nie eers van in ander lande waar mense in luister nie. So, as jy in 'n ander land sit, of waar ook al, en jy soek na Angel de Lange se muziek, dan gaan kry jy dit op haar digitale platforms. Ek weet ook hoe werk alles nie. Ek weet net hoe werk iTunes. So, gaan kry vir jou daar. Angel, baie dankie vir jou tyd vandag. Ons waardeer dit rarig hoor. Ach, baie dankie vir die lekker gesels. Ek hoop ons red gauw binnenkort weer met die nieuwe enkelsnit. Sodra daar een nieuwe enkelsnit uit is, nee, dan bel ek vir Suzette of vir jou en ons maak een plan en ons gesels lekker. Definitief, baie dankie. En ek hoop om jou gauw weer in Suid-Afrika te sien by een van jou vertoonings. Ons kom Oktober terug, so ja, ons gaan een plan maak hoor. Ok, 100%, sluit kyk vir julle. Asai, mooi bly en lekker dag verder hoor. Dank jezelf, bye-bye.